Vandag is uit die aard van die saak Nasionale Erfenisdag en in die traditie waarin ons as organisatie is, ons is in die paarde traditie en soos ons weet, Kaapstad is baie ryk paarde traditie. En die paarde waarmee ons werk is paarde wat werk vir geld, hulle werk skrip. En dit is deur die jare, dit is harde werk, dit is moeilike werk. So een keer een jaar gaan die ouwens en hulle maak hulle paarde mooi, hulle maak hulle tuig mooi, hulle maak hulle waans mooi. Dit is die dag wat hulle windgat moet wees oor dit wat hulle het en dit wat hulle kan doen. Dit is die dag wat hulle, dit is hulle dag, hulle moet die dag goed geniet. En hulle moet wys wat hulle tot waartoe hulle in staat is met die hantering van die paarde. Ons weet almal is baie goed, maar vandag wil ons hê almal moet ekstra goed wees. En dit is die karpaard eienaar en die koetsiere en die paard se dag. Nie ek dink alles iets groot en is iets die eienaars van die peremines arm iets wat hulle van hom om vorentoe te kyk om te weet dat hulle pere is en net skrip pere nie. Maar hulle, ons pere is baie belangrik nie kos, hulle sit kos op ons tafel en ek is hier vandag van Mona, die kampioen en ek weet sy gaat deel wen die jaar. Mr. Jenny, wat sê jy? For the love of the girl, is net for the love of the girl. Absoluut. Woehoe, krijg die stout gat. Hoogie. Okay, dan, kom Gieps, kom Gieps, kom Gieps. Okay, laat het doen, druk nie.